Is bly hy of sy sit hier? Here sê julle moet relasie. Prys die Here. Is jy bly? Amen. Sien jy so die hande op? Prys die Here man. Ons is uitverkorenes. Amen. Before he appoint me, he anoint me. Amen. Ek het hier laas gepreek 2001. Wie kan vir my sê, wat het ek daai Sondagoggend hier gepreek? 2001. Was dit Tommy draai het net, gaan nou begroetings doen. Was dit Tommy draai het net, is weg 2001, en toe het ek hier gepreek daai oggend. Wie kan vir my sê? Kom ek vertel jy gou. Onthou jy wie skuld jou geld? Ja, pastor. Is eintlik skokkend om te weet, die kinders van die Here onthou nie meer die boodskappe nie. En nou, amen? Maar soos die daar sit, gaan jy vir my sê, pastoor, ek weet jy skuld meer R20 van 1972. Why are we such knowing these things? Pastor Kobus en Charmaine, jou vrou, baie dankie vir die voorreg wat ek het vanoggend. Baie dankie vir die beheerraad wat hier is. En ek wil graag vra die beheerraad van daai 2000 pastoor Tommy draai, of hulle nog hier is, daai ding. Ek dink Ransier, Theo en die oraliste was hier. Bromaris en sy vrou was hier. Wil julle nie net vir my staan nie, asseblief? Suster Matilda, ek dink jy was ook hier 2001. Daar, dis reg, suster. Kom ons bid vir ons hoofde. Ons sluit nou, Here, wat ons vanoggend sien, was nie altyd maklik vir hulle gewees nie. Soms Here het hulle gevoel hulle wil liewer opgee. Maar Here, ek dank die Here dat hulle bereid was om te staan vir die evangelie. Ek prys die Here vir elke broer en suster wat vanoggend hier is, dat God se hand met hulle is. Hulle het ver gekom. Hulle moenie omdraai nie. In Jesus naam. Amen. Sterkte vir julle wat so lank pad saam met ons kom. Van my eie gemeente wat vanoggend hier is, prys ek die Here. Is jy reg om die woord van die Here te hoor vanoggend? Amen. En ek prys die Here, ek dink pastor jy het vir my gesê, ons spreek Afrikaans hier. Amen. Is die Engels hier nie? So ek vra verskoning vir die Engelse volk wat vanoggend hier is. Die woord van die Here word op my hart gelê. Is wat vandag besig is om te gebeur in sy kerk. Nou in hierdie 34 jaar wat ek in die bediening is, skaam ek my nie een oomblik om sy woord reguit en hard op sy kinders te bedien nie. No! Sorry, dis skrik vir niemand en ek is bang vir niemand. Die Here sê, as ek nou skaam wees om sy woord te bedien, sal hy eendag vir my sê, ek het jou nooit geken. Amen? En ek gaan hard wees vanoggend. Dis maar hoe ek is. I'm prepared, listen, to die for him. No matter the cost. I'm prepared to die for him. En wat volgende hieroor met julle praat. En die ding gebeur baie in die kerke van God. Daai laaste oomblik voor ek gaan aangaan met my boodskap, pastor, het ek in die bediening gepreek. Daai laaste dag van 2001 oor die mees
gevaarlikste lidmaat in die kerk van God. Dit was my afsluiting boodskap 2021. And we find them still today in churches. The dangerous ones. Maar ek gaan nie daaroor preek nie. Volgende gaan ek met julle preek oor wat God op my hart gelê het. En ons worstel met hierdie gedagtes. Wie is die belangrikste en wie is die grootste en wie sê wat in die kerk van God? Pastor, as ek so sê, dan moet dit so wees. Ek stap jare in en uit. Ek is die belangrikste en ek voel ook en ek wil ook net altyd die belangrikste is. Dis alles behalwe die waarheid. Amen. There's no one important in this house of the Lord. Amen? Amen. En ek is die grootste. Ek weet nie hoe groot nie, maar ek is die grootste. Kom ek vertel iets. Ons doen nie wat die woord sê nie. This is not what the Lord said. Ons doen nie meer wat die Here wil hê nie. Here, ek doen nie dinge omdat ek dit wil sê en omdat ek dit wil doen. Ek is nie meer God georiënteer nie. Ek is nie meer kingdom wise gefokus nie. Ons hoor wat sê die Here vanoggend hier. Wie is die grootste? Lees vir my saam die wat Bybel sê vanoggend. Kom ons hoor wie is die grootste? Markus hoofstuk 9. Vanaf versie 33 tot vers 37. Markus hoofstuk 9. Kan ek maar lees? Dit lê as volg, dis my boodskap. En hy het in Kapernaum gekom, en toe hy in die huis was, vra hy hulle, wat het julle op die pad met mekaar geredeneer? Maar hulle het stil gebly, want hulle het op die pad met mekaar gepraat, oor wie die grootste is. En toe hy gaan sit het, roep hy die 12 en sê vir hulle, as iemand die eerste wil wees, moet hy die laaste van almal en almal se dienaar wees. En hy neem 'n kindjie en laat hom in hulle midde staan, en slaan sy arms om hom en sê vir hulle, elkeen wat een van sulke kindertjies ontvang in my naam, ontvang my. En elkeen wat my ontvang nie my nie, maar hom wat hy my gestuur het. Dan net een gedeelte is Lukas 9, is oor waaroor my boodskap gaan vanoggend hier, waar as jy moet hoor wat die Here. Lukas 9 vers 46 tot 48. Lukas is in my Bybel bladsy 82. En daar het 'n redenering onder hulle ontstaan oor wie van hulle dan tog die grootste was. En toe Jesus die redenering van hulle hart opmerk, neem hy 'n kindjie en laat dit die by hom staan. En hy sê vir hulle, elkeen wat hierdie kindjie ontvang in my naam, ontvang my. En elkeen wat my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Want wie die kleinste onder julle almal is, hy sal die grootste wees. Tot sover kom ons, bid saam en ons vra die Here se seën oor sy woord. Here, baie dankie vir die voorreg wat ek het om vanoggend hier in die AGS Bethesda gemeente te bedien. Ek vra Here Jesus Christus dat die boodskap op ope, ontvanklike harte sal val. Ek wil bid Here dat ons nie leeg ingekom het en weer leeg uit sal gaan nie. Maar dat Christus ons sal vul met u liefde en die krag en die heerlikheid van God in Jesus naam. Amen. Gaan nie saam met my stem vanoggend.
dat ons jeug in ons kerke, dit lyk asof die fondasie begin val het. En ek praat dat geen jong mens meer belangstel om in die bediening te gaan. Want dit lyk vir my die fondasie wat gebou is nie meer daar nie. Weet nie wat het ons toegelaat? Ek en nie. Ons het toegelaat dat Satan die grondgebied van die kerk binnekom. En die Satan is besig om die grondgebied van die Here te betree en hy is besig om ons jeug weg te vat. Jy sien nie meer jeugdiges wat uitstap vir die Here nie. They are too busy. En ek het 'n woordjie saam hier gebring vanoggend. Hulle gou eers hoor, is iemand met die naam van Elsa? Is jy Elsa? Niemand so naam nie. Amen? Ja, nee. Ek gaan iemand doop vanoggend met so naam Elsa hier. Amen? Die eerste letter van Elsa beteken E. Stem jy saam? Stem jy saam? En dit is eerlikheid. Ek vra jou volgende, is jy eerlik met jouself? Ek vra jou volgende, is jy eerlik met God? Ek vra jou volgende, is jy eerlike man wat hier sit? Is jy iemand wat die Here kan op vertrou volgen? Is jy iemand wat God op jou kan staan maak? Hy sê dan in Esegiel 33, ek het 'n man gesoek. Manne, God needs a man that can go forward. Jesus soek 'n man wat in die presse kan tree. As dit kan ook een volgende. Amen. Ek het 'n man gesoek wat in die presse kan tree. Ek het iemand gesoek. Hy sê nie, I'm looking for a pastor, I'm looking for an evangelist. No, I'm looking for a man wat in die presse kan tree. Amen. Ek wil die vraag volgen. Is jy eerlik met die kinders? Amen. Die disciples het ook so geredeneer oor wie die grootste is. Die disciples het ook gevra, hulle wonder wie die belangrikste in die kerk van God is. Luister mooi. Wat is aan die gebeur vandag? Moenie vir jou kinders 'n klomp leuns vertel wat nie realisties is nie. Verduidelik jou kinders dat hulle sal hard moet leer om 'n suksesvolle lewe aan te maak. Leer hulle om eerlik te wees. Hulle 'n goeie verhouding met God sal hê. Die tweede letter wat ek met u wil deel is die L. Is liefde. Jy kan nie jou kind genoeg liefde gee nie. Liefde moet nie 'n voorwaarde hê nie. So pas die afgelope tydperk het ons liefde gesien tot die dood toe. His name is Jesus. Jy weet hy loop en hy gaan en it was love until he died. That was love. Amen. Weer die sit van ons ouers wat nooit vir hulle kinders sê hoe lief is hulle vir hulle nie. Ons voel so met ons kinders, hulle sal uit die huis uit, hulle wil nie meer huis toe kom nie, want pa of ma het nog nooit vir my gesê hoe lief is hulle vir my nie. Amen. Amen. Liefde wil gedeel wees. Amen. Ouer, wanneer laas jy vir jou kind gesê, kom hier, ongeag jou foute, ek is bitterlik lief vir jou.
Jy weet wat ons doen? Ons vergelyk mekaar se kinders. Moenie jou kind vergelyk met 'n ander kind nie. Ons is uniek. Die Here het ons uniek gemaak en ons moet dit so aanvaar. Amen. Ja. Ons vergelyk ons kinders met mekaar. En ons maak floppe. Jy dink jou kind, ek is uniek. God het my uniek gemaak. En jy moet verstaan dat ons uniek so sal sterwe. Amen. En nie bekommerd is nie, gaan nie lang wees nie. Dit maak nie saak wat 'n probleem jou kind het nie. Dit maak nie saak waar jou kind op hierdie stadium gaan nie. Dit maak nie saak, ouer. Luister gou. Ek ken die man, ek sien hom voor my met die naam van Job. Hy sit op die ashoop. Hy sit daar en sy vrou draai nog haar rug op hom. Hy sit daar en hy sê, I know, ek weet, my God, hy leef. Amen. Baie keer sien jy net die probleme. Jy sien net die kind wil nie regkom nie. Jy sien net foute en foute. Sit vanmôre en besef vandag en weet volgende. Al gaan jy waardeur, my God, hy leef. Amen. En nou bly geloof, hoop, liefde hierdie 3, maar die grootste hiervan is die liefde. Wil jy nie vanoggend na diens, terwyl ons hier stap met mekaar, vir jou kind gaan sê, weet jy, ek is so lief vir jou, ongeag jou foute, ongeag wat jy maak, ongeag die probleme, ek bly lief vir jou. Die derde letter is die woord is selfrespek. Ek het vir u gesê, gaan hard wees met u vanoggend, want dis wat die Here wil hê ons moet doen. Selfrespek verdwyn onder die kinders van die Here. Is hartseer, pastoor Kobus, is hartseer vandag, dat jy sien, en jy kyk hierdie dinge, dat die pa en die kind drink saam. Die pa skink vir die seun, en die seun skink vir die pa. Where is the respect? Waar is die respect as dit so gaan? Why is this country like this? It is because we don't respect each other. Self-respect is down. Weet jy, dit begin by die huis. Dit begin nie by die kerk nie. Moenie jou kind kerk toe stuur en skool toe stuur, sodat jy daar respek moet gaan optel nie. Respek begin by jou huis. En dis wat ons doen. Gaan skool toe, hulle gaan jou daar dissiplineer. Nee, dissipline begin by die huis, en het sê vir my, as dit nie daar begin nie, oppas jou fondasie, jou strukture, het in tye begin storm. Ons sien nie meer kans vir respek nie. Dit is nie meer daar nie. Hoor gou, die laaste een is aanvaarding. Is die woordjie A. Dit staan vir aanvaarding. Nou kom ek verduidelik jy gou. Het u al die kind aanvaar? Wie het gesels eendag met 'n suster, en terwyl ek daar by haar kom, toe sê sy hierdie woorde vir my, pastoor,
sê, Vader, ek aanvaar nie die kind wat ek aangeneem het nie. Ek soek nie hierdie kind nie. Ek sê, Here, suster, in die naam van Jesus, het jy al by jou punt gekom, op jou knieë gegaan, soos 'n Jeremia. Hy was 'n bedende profeet. Jeremia, hy huil vir die volk. Ek vra, suster, het jy al geween vir God vir jou kind? Jeremia huil vir die volk toe hy sien, hulle gaan ten gronde. Ek sê, Here, het ek op daardie punt gekom, om weenend voor God te wees, en sê, Here, ek kan nie meer nie. I need you. Ons wil alleen goed doen, en ons misluk. Ek vra jy vanoggend, het jy al die kind aanvaar in jou lewe? Weet ons almal wil soos maar kinders sê, maar as dit dogtertjie is, Here wou eintlik 'n seentjie gehad, dit was maar alright. Dit kan nie die Here sulke goed sê nie. Jy wil 'n seentjie hê, of 'n dogtertjie, dan sien jy 'n seentjie, maar so gelukkig. Here, hoekom 'n dogtertjie? Ek wil dan, you see, we've got a problem. We are not kingdom wise. Want ons is in die wêreld. Gaan nou eens amper klaar. As ons oor na doel gerig, ek vra jou wat hier sit, wanneer laas, ek jy as ouer, wanneer laas, ek jy as ouer, op jou knieë gegaan, wanneer laas het jy jou kind se hand gevat, en sê, my kind, ek en jy, moet doelgerig na Jesus gaan, en vra en smeek voor sy aangesig is, Here, verander hom of haar. Ons sukkel met mekaar, en ons verstaan nie mekaar nie. Beginne, is amper klaar. Desperaat, to be desperate, om desperaat iets te kry, begin desperaat te wees vir jou kinders, begin desperaat te wees in die kerk van God. Be a desperate woman, be a desperate man for Jesus, so that he can depend on you. Kan nou afsluit. Pastoor, hoe gaan ons al die goed regkry? Jy praat vanoggend so klomp goede, dis liefde, dis ervaring, al hierdie dinge. Hoor gou wat gebeur. Matteus 11, vers 12, ek sluit af daarmee. Maar van die dag van Johannes die Doper tot nou toe, word die koninkryk van die hemele bestorm, en bestormers gryp dit met geweld. Jy sien, ons is nog nie bestormers nie. Jy sien, die koninkryk is daar, maar as nog nie bestormers nie. Ek wil hê ek en jy moet vandag, vanoggend in hierdie oomblikke, begin die hemelpoorte gryp met geweld. He's mine. He's mine. Amen. Jesus is mine. Amen. Jesus is number one. Amen. Ek en jy moet beginne deurbrekers wees vir Christus. We need to tell the devil, enough is enough. We need to tell the devil, enough is enough. Genoeg is genoeg. Ek gaan begin deurbreek. Ek gaan begin die krag van hom aanvoel. Ek gaan begin kom en sê, Here, hier is ek. Gebruik my. Laat daar liefde en vrede in my huis is. Ek en hier gaan begin en sê, Here, genoeg is genoeg. My huis kan nie so lyk nie. Ek en hier gaan sê, Here, hier is ek. Ek sluit af met hierdie woord. Wees bestormers. Nie van my nie, maar van Jesus Christus en sy kerk. Amen. Ons bid saam. Here, onze God en onze Vader,
vra Here hierdie boodskap in ons harte moet wees. Lank genoeg, Here, het Satan ons vertrap, het ons seer gemaak. Here het ons kinders van ons weggevat. Hy het net begin die dinge wat deur mekaar maak. But we have enough from him. Here, ek vra dat daar enigheid met ons sal wees. In Jesus naam.